Uitkom, Triad! Je gaat op een 9 daar, kom! Kreeuw gaat een rat! Hardkop, hardkop, beweeg, beweeg, beweeg! Jullie staan bij die commandokorps! Die lesing wat ek vandag van julle gaan gee, is seker die belangrikste lesing. Die vyand en die bedreiging. Jy kan nie in hierdie land leef as jy nie weet wie is jou vyand nie. Wie is die mense wat ons lewe versier in hierdie land en dinge vir ons moeilik maak? Wie bedreig my lewe tot so 'n mate dat ek my huis soos 'n fort moet beveilig? Wie verkrag elke 15 sekondes 'n vrou in Suid-Afrika? Wie het al ongeveer 2000 boere in Suid-Afrika vermoor? Wie is hierdie wesens? En julle moet dit vir my sê. Dankie my Hemelse Vader dat ons weet, ons is veilig by U Here. Vader, ek wil vir U vra, wees met ons. Gaan ook met ons boereleiers. Wees ook met ons in ons besluite, ons denke. Ons vra al die dinge net vir dienste in my enkelheid genade, my koning. Amen. Dis 'n uithouing vermoë kamp. Ons weet kolonel Joos kampe is staf. Ja. Net laat ek jy moet kom haal dat jy nie kan uithou nie. Jy gaan deur 'n ding. Jy weet as jy ding aanpak, vat jy hom deur. Die arme en die weermag het my geleer. As ek nie in die weermag was nie, dan sou ek nie dissipline gehad het nie. By einde van die dag, as daar iets fout gaan, gaan ek nie na iemand toe hardloop nie. Ek gaan my probleem self oplos. As ek vir jou vra Dion wie jy is, dan moet jy nie vir my sê ja, jy's 'n randfonteiner of die of dit. Jy moet sê jy's 'n boereseun. Jy staan vir jou God, volk en vaderland en dan moet jy dit ook kan uitleef. Sy hoog. Dis bietjie hoog. Ah, one down. I bought a bow from a friend of mine. And then Hannes was a little bit small. He was too weak to pull the string. And eventually he gets strong and as he grow up he get used to it and now he's trying to challenge the dad, you know. But look on the scoreboard. This is a commando camp, Afrikaans. My dad told me about it. My dad was in the army and everything, so he just told me I might go to experience what he experienced, to see how it is. My basis was 10 weke. Nou, ons gaan net vir 9 dae. Jy gaan vir 10 dae, ek gaan vir 10 weke. Vat jy nou army boots wat ek jou gegee het, vat dit saam. Dis boots wat hou, dis boot wat lekker sterk is. Jy hoef nie so wat te baie te worry oor die bad nie. Dis nou is jy gaan na oorlog toe. Help jou buddies waar jy kan. Links, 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 rechts, links, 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 rechts, links, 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 rechts, links, links, links. Links, rechts, links, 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 rechts, links. Afdeling, halt, sluit, 1, 2. Dag, kolonel. Kijk net naar die ou voor hem. Kijk naar die ou voor jou se voete. Als sy voet grondvat, moet jou voet grondvat. Oké.
Marker, tree hier aan. So. Marker, tree aan. Ek wil die squat so hê. Marker! Die bus moet so staan. Klim in die bus, klim in die bus. Nou moet jy bakke skrik. Nou gaan julle hardloop as julle nie saamwerk. Hey! Jy moet opbeer. Waar is jou bors? Bernard? Afdeling, aandag! Ras met drie afmarseer. Ras om! 1, 2, 3, 1. Rug op die linkerflank. Voorwaarts, mars! Lik, ak, lik, ak, lik, ak, lik, lik. This commando camps that we held is for the young boys to learn the young boys to get some discipline in them, to get some tidiness, to learn to do an order, and also like a nice military style camp. Julle is 'n nuwe geslag, julle is die Afrikaanse geslag. Ons het baie gemengde taal gebruik, baie Afrikaans en Engels deurmekaar. Goed, ons gaan probeer om meer Afrikaans te praat. Bernard, jy lyk heeltemal deur die kamp. Bernard! I'm here for the military to teach me how to do the military camp and the camouflaging and that things. Die hele doel van kamouflering is om vorm te breek. As jy in 'n operasie is in die bos, wat is die eerste ding wat jy nie wil hê nie? Jy wil nie gevang word of gesien word nie, maar as jy gesien word, maar hulle jou nie kan uitken nie. Jy maak jou gesig met twee lyntjies, so en so deur, nee. Verskillende kleure. Nee. Het gelyk of iemand 'n boelzaal op jou kop getrek het. Kamofleer gou vir 'n ou shokkie daar agter. Spakie. Maak vir my reguit streep neus af oor die oë en aan die kant. Sommer met die modder. Die kleinste Dion, nee. Spakie, ons noem Spakie. Want hy't so 'n skokmasjien in sy self. En traangas in sy fucking sakkie. Ons is op 'n kamp. Ons wil vorm breek. Hoofseun, kom jy gou hier. I was chosen to be head boy by my fellow students. It is a big responsibility and then we form the leadership of the children. We're basically walking around on school and checking that everything is all right and nobody is doing something that they shouldn't be doing. Yeah. Cricket, tennis, review, chase, redenaars, orders, academics, high state fit, review, hockey, drama, chase, tennis, sport, archery, and hoofseun. To be a head boy is a challenging position. He reaches where I didn't reach. Wie van julle het ooit gedink julle gaan daai liedjie sit en fluit vir ontspanning? Ha? Nooit. Jou pa daai liedjie elke dag op die grens gesing. Hey! Zie je jouw dambon, bro? Dank je. Hoe kom ik hier zo? Persoonlijke redenen. Ik zei een stap. Ik heb opgedonderd. Drax, snijf. 11 jaar, baie. Every day. Elke donderse dag. Ek het gespeel Green Squad, Junior Springboks. Op skool, ja. Dis van waar ek kom.
is my paas. En ek het alles weggebliksem. Hoekom? Ek is depressief. Toe snuif ek net. Alles. Net weggegooi. En ek wil net weer wys wie is daai ouetjie. Wie het my ma en my pa groot gemaak? Is die groene. Seker. Ja. Selfverdediging. Hoekom het ons selfverdediging nodig in vandag se tye? Okay. Dis baie van ons vrouens wat verkrag word, aangerand word. Maar jong laat jy van julle ouderdom en so. Se krag is net so goed soos 'n vrou se sin en alles. Sien jy swak of daai tipe van goed nie. Probeer vir julle hierdie boekie in die hande kry en bestudeer hom. Dis flippend goed. Ja. Kyk of jy vir jou maatjies afskrifte kan maak. Dis onwettig om afskrifte te maak, maar probeer maar kyk wat jy kan doen en alles. Wat dink jy is die statistieke vandag? Hoeveel vrouens word nou verkrag terwyl ons hier so staan en so? Dis kom ons wil hê julle ouppies moet betrokke raak by kommando. Dat ons eie volk mekaar nie eens meer wil help nie. Carlos, moet terugkom. So as jy in die stad loop, dan kom hierdie Lekkewani op jou afgestap en alles. Nou is hulle groep van 3. Wat maak hulle? Hulle loop die hele pad vol. Stap soontoe. Jy's 'n boer en so. Weet jy wat doen ek as ek in die dorp kom en so? En hy kom op my afgestap. Ek gaan vir jou nou hard stamp, hoor. Hy kom op my afgestamp. Vat hom grond toe. As hy vir my op pad gee, nie, dan help ek hom uit die pad uit. Okay, wat ons gaan doen, ons gaan eers 'n paar lesse wys met 'n vuurwapen en goed. Ons gaan net so 2-3 tricks wys hoe om 'n vuurwapen by jou af te neem. Gelaai of ongelaai. Jy kan dit doen. Al wat jy doen, beweeg uit. Beweeg in. Pas in. What we do is we give them training courses to help and protect them against the attacks, especially farm attacks. And also normal attacks during civil life. You know, in South Africa, there's been something like 60 people killed per day. Eerste ding wat hier Lekkewani doen, hy staan met 'n gun hierso. Yes, hy's nou Rambo deur en deur, hoor. Nou, wat is Lekkewani? Sergeant used the word Lekkewani as a metaphor to explain the enemy. Hy vergelyk die swart mense met 'n Lekkewani. Terwyl hy met sy vuurwapen so staan, wat is hoop van hom? Alles is hoop en so. Al wat jy doen, jy kom op en jy skop hom tussen die bene. Wat gaan hy maak as jy hom tussen die bene skop? Toa, skiet hy oor jou kop. Hy gaan af grond toe terwyl hy vashou en so. Dan moes jy al lank op pad gegee het. It's not our fault that 95% of the criminals in this country is black. It's not our fault that 99% of farm murders are committed by black people. It's obvious that people will start becoming to hate these creatures that murder people regarding of their skin color. You can't blame it on just the black people because there are not just black people going around murdering and stuff. You get extremists in every race, every culture. But crime will always be in every country, so. I don't think it's the black people making South Africa unsafe necessarily. Poor people, they break in and they steal stuff and then maybe need the money for something and, but yeah, I don't know. Klein ouetjies kan dit ook doen. Kom jy gou hier. Jy kan dit ook doen. Ons gaan nou dis 'n vinnige beweging. Jy vat hom en jy gaan. Hy moet dit nie eers verwag nie. Kom maak. Doen dit gou. Pas op, vat vas. So. Asai. Asai, nee. Okay. Ja, ons het vandag basiese opleiding gekry van selfverdediging. Ek bedoel as jy op 'n huis aanval kom en iemand hou dalk 'n geweer in jou kop om hom af te vat en dit. If they break into your home, your dad's sleeping or your dad's out, if they put a gun to your head, you know what to do. You never know what's going to happen. Probeer pad gee. You never know. Stamp by jou. Kom, stamp. Gaan wat jy doen, vir die ou se hand, as hy weer kom. Beweeg daar aan. Trek jy ou nader. Voel daarso. Aan die grond toe. Is sulke goed gebeur in Suid-Afrika, dit gebeur landwyd. Hoe kan ek vir jou verduidelik, crime is everywhere. Ek wil jy nie hier maak. Trek. Wat my krag.
Jy, wat het jy daar verkeerd gedoen? Selfde trik alles. Hou my met jou vas. Ek is nou klein, so klein soos jy. Wat gaan jy maak? Jonker, jy arm? Ja. Draai hem oor. Jy gaan af onder. Wat jy doen? Gaan af op jou knie. Yes. Is niet. In 2005, they tried to steal 4,000 rand from me to criminals, and I actually shot and killed both of them. Yeah, because I was trained, because I did this training. Het jy ook iets wat vir jou vertel het, of 'n polisman wat jou wil arresteer omdat jy jouself verdedig het? Ek klap by polisman se hoor ook sommer van warm, want dan ken hy nie sy wette nie. Jy het die reg om jouself te verdedig en jou eiendom te beskerm. In my oogpunt uit sal ek sê, as ek staatspresident van hierdie land was, elke blanke wat vermoor word in hierdie land, staan ons op en ons vermoor 40 van hulle. Dit is my siening en so. Dis nie VVK se siening nie, dis my siening. Hulle is 40 teen 1. South Africa is bleeding. And this is why we have to train our people to be prepared for any attack, anywhere. Lord. Kom, wat jy doen? Die drie aan, heel tyd. Kom, die drie aan. Ja. Nee, kom so maar af. Dit is net spoed wat tel. Ek is sterk en check hierdie maar armpies vir my. Dit is spoed wat tel. Dit is my kop. Nummer 1, wat het jy geleer vandag? Wapen het jou so hand uit te vat, soos sê, wat jy wil aanval. Denk jy sy het in werkelijke lewe kan doen? Ja. Abien, reg op die linker flank, rechts, om. 1, 2, 3, 1. Die lesse wat ek vandag van julle gaan gee, is seker die belangrikste lesing. Die vyand en die bedreiging. Jy kan nie in hierdie land leef as jy nie weet wie is jou vyand nie. Wie is die mense wat teen ons optree? Wie is die mense wat ons lewe versier in hierdie land? Wie is hierdie wesens? En julle moet dit vir my sê. Swart mense kom nou. Jy het dit gesê, ek het dit nie gesê. Daar's 'n konflik tussen wit mense en swart mense in hierdie land. Ons moet dit net aanvaar. Waarom is daar 'n konflik? Nommer 1, as 'n uiterlike konflik, ons lyk verskillend, ons lyk anders as hulle. Hulle het dik lippe, die lippe is geneig om te krul los. Ok, ons het dun lippe. Julle lag, dis die waarheid, jy sien hulle dan elke dag. Die negroïdse ore in die binnenkant is totaal anders saamgestel as ons. Hy is baie meer sensitief, daarom weet die boere, klap om teen die oor, dan val hy teen die grond. Want hy weet, sy oor is anders saamgestel. I don't know why we were being taught about their noses and stuff. If you have big ears, does it make you somebody else? No. Ons kyk wat sê Dr. Carlton Putnam, bekende antropoloog. Hy sê, clearly indicated that the Negro's inferiority to the white man, average against average, in many ways, but in no more way significantly than in the size and the weight of the brain, especially in the measurements of the brain's frontal cortex. Jou cortex is jou voorbrein. Jou voorbrein doen beplanning. Jou voorbrein doen die neem van initiatief. Jou voorbrein doen die beplanning ook om goed te onderhou, uitrusting te onderhou en te diens. Daarom is daar nie een land in Afrika, 'n eerste wêreldland nie. Nou vra ons van onsself af. Is daar 'n verskil tussen die intelligensievlakke van die Negroïd en die Kaukasier? Dr. Albert Schweitzer. One must look at the Negro, not as one's equal, but as a child. And with children, nothing can be done without authority. 'N swart man het die mentaliteit van 'n 14-jarige blanke kind. Dr. Meredith Townsend sê, Negroes have never advanced out of the foulest savagery. Dis hoekom hulle jou sal doodmaak vir toe. Uit geen morele waardes nie. Jy moet ons weet, wie is die vyand? Wie gaan my aanval? Hoe hy lyk? Is nie my skuld, hy swart nie. Konajos is 'n baie slim man.
Ek het nog nie gedink hy is nou so slim nie, maar hy is verskriklik. I don't believe something straight off the bat. I'm very inquisitive, so I won't accept anything he tells me right then and there. I'll do research about it to go and see if it's the truth. Hierdie is goed, wat die pers en die internationale media sê, jy mag nie weet nie. Hulle hou dit van jou weg. Hulle smoor dit dood dat jy dit nie weet nie. En al waar jy dit sal hoor, is hier. Sal het nergens anders hoor nie. You get black people that are extremists, and then you get white people that are extremists. So, on each side you have extremists, the middle, and then the other extremists. So, they are in conflict with each other, and the middle groups are just going like sheep. I'm not an extremist, so I'm one of the sheep. Ik vind die nieuwe Suid-Afrika moeilijk. Moeilijke omstandigheden, vooral voor ons blankes, om werk te krijgen. Ik zelf is nou niet eerst om gekies te worden als daar een pos is op bij die mijn of zo. So want dit is eerst die niet-blanke. En dan is dit zijn vrouw. En dan ook zijn kinders. En dan zit ons. Ons is laatste. So, ons eet maar nou op die grond, so op die knieën. Tussen 1966 en 1989. En elke boetie moest borgen doen. Borsten. Die meeste Suid-Afrikaanse huisgezinnen het een broer, een pa of een seun in die era op die grens gehad. Nou wat nou? Dit nou. Dis die pad. De opleiding wat jullie krijgt, die standaard van mijn opleiding, is de opleiding wat jullie daar is. Die pad wat ons volgt. Het is diezelfde pad waar hij maar dat doet. Nkosi Sikilele in Afrika. Huh? Lukt niet daar, man. Het is baie jammer, ons het maar dat doet. Wat gebeur het is, ons het ingegaan. Ons het opdracht gekry, ons moet ingaan, ons moet gaan vee. En toe trap ons eerste voertuig, trap een landmijn af. Toe hy die landmijn trap, dan wat gebeur is, jou valplate val oop en jy spring af. En toe ons afspring, hulle het ons verwag, toe slaat hulle ons, bam, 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 bam. Want ek die grond raak, toe skiet hulle my, bam. Hulle het so drie, vier ouwens verder, het hulle my vriend dwars deur die kop geskiet. Mors dood. Contact. Hallo. Jy dink ons praat net. Het jy nou 'n voorbeeld gesien van wat werkelijk gebeur het met die man hier saam met ons? Hierdie man se lewe het op die stadium aan 'n lintjie dunner as haar gehang. Dis hoekom ek heeltemal van my kop af raak as dit kom by die opleiding. Want het ons nie opleiding gehad nie. Kom ons vat julle, ons uit julle in die situasie. Sal nie een het oorleef nie. Jy moet dissipline hê, dissipline, dissipline, dissipline. Want as jy nie dissipline het nie, kan jy nie so 'n operasie uitvoer. So as ons eendag op die kampie sit, dan kan iemand nie sê, ja, jy was nog in die army nie en jy het nog nie sulke opleiding, man. Ek kan sê, ek het sulke opleiding gehad, maar net vir 9 dae, nie vir 3 maande nie. So ja, is maar ook iets wat jy trots op is, as jy hom deurmaak. Ja, it's hard, but it makes you proud. Everything we do, our dads did, and it was hard for them also, and they always say, We did the army, we went to the army. So this is kind of the same. And now
we did it, so now we can see we did it as well. Finishing this camp will make me feel like more like a man. I can talk to my dad as well, being in the army, and I can tell him what he's been through, and I've been through it as well in 9 days. My pa. My pa is oorlede. Hy was groot, maar hy het baie gesuip. Toe kry sy lewe reg, sy hart vir die Here gegee. Reg begin kom, maar het is te laat vir hom en my ma om weer te probeer of so. Maar hy het sy lewe reg gekry. So ek kan my lewe reg kry en kan ek my laat die bliksem, dat hy dit glad heeltemal vergeet. Om enigszins die kak te try. Ja, dis die verskil. Ek het nie 'n pa gehad nie. Yeah, I'm tired. We sleep 3 hours a day. Daai liedjies, the songs that I'm I'm teaching them that. Se sankas is die rook tabak en se die dag op sy gat aam. Aam, aam, tiki bam, tiki bubblegum. En ek moet dit fucking vir hulle leer, want ons het niks om te doen nie. En hulle kom vra my en loop dit vir klomp kak. Maar eintlik is ook net om hulle kop weg te kry van die KFC en die blikse steers burgers en ek weet nie wat se donder soek hulle. Ons kry hom toe by die magistraat staan. Ons kry hom toe by die magistraat staan. Ons kry hom by die magistraat, die magistraat sê trek my draad aan. Bernard is klein. Hy is al baie klein, so hy weet nie eintlik wat hy sê, en hy sê vir die keer dom goed. Vertraagde goed. Hy probeer inwees, of hy gaan inwees as hy aanhoud daarmee, of net vir 'n bietjie sê, maar net rustig in homself wees. Want ek dink nie dis hy nie. Ja, ek het al vriende gemaak, maar almal is so moeg en alles so. Hulle is so baie keer en as hulle bietjie kwaad en alles. Werk! Stop! Kom, bou, vat vast! Die pokkie sleep my terug. Stoot my! Ek doen! Jy moet dit opstaan met jou rug. Jy is baie hard. Ek is nog nie so goed, Jannie. So, allemaal maak my foute in die lewe. En jy begin maar van kleins af op te kom. Leer tot jy een kolonel is. Dan kan jy alles perfect. Help jylle kleiner makker! Iemand ruil met hom! Kom hier so, Bernard! Ga daar! Ek like het nog as hier so. Want al jou vriende is om jou, hulle vertel jou van goede hoe hulle pa in die army was en alles. En as ons dit doen, dan dink ons aan ons ouers. So dan denk jy net, yes, ja, ek kan ook soos my pa een dag wees. Soos jy Dion sien, hy is meer een bosmens. Maats kan vir jou baie probleme bring. Ons het ook nie vriende en goed nie, want ons gee vriende en goed te veel daarvan. Dit kan probleme bring. Ons doen dit nie. Dit gaan oor ons gesin in die tyd wat die Here vir ons met dit gegin het en dit is hoe ons opruit. In die aande is hy nie in die pad of iets nie, daar is nie so ding. Ons sien die meisiekinders is ook so groot gemaak. Jy sal ook sien, die ons stel nie belang om rugby of iets te kyk en ons huis vooran die rugby kyk, jy sien ook geen televisies of so nie, ne? Ons glo die sport het al die God geword, ons wil nie deel daarin nie nie. Die ander het die televisie in sy kamer waarin hy maar die DVD kyk, maar DVD is wat deur ons goed gekeer is. En ons leer hulle is nie op BBM en Facebook en die goed. Ons soek jy ligsinnigheid, dit is ligsinnigheid. Hy gee my nog steeds pak sla, as ek iets verkeerd doen. Al is het seer en dit, maar een mens moet leer.
Soos in, kyk hier die nuwe wit kinders van vandag, die nuwe generasie, die new age. Hulle dra tongringe, hulle drink, hulle rook, hulle gebruik dwelms en dit, en hulle het tattoos op hulle. Ek wil nie so eendag wees nie. Ek wil my liggaam skoon hou, ek wil nie rook, ek wil nie drink nie. Ek wil nie tattoos op my nie, ek wil nie dwelms gebruik nie. Nee, hy is nog mooi. Op het te veel olie, hè? Dion speel nie TV games en goed nie. Ons sê liever, hy moet iets anders doen, soos Dion meer, kan baie goed meer praktische skiet, goed vir homself. Meer ja. Praktisch goed, dat hy homself kan ontwikkel. Anders te ontwikkel hy net sy kopdalk. En dan loop hy lyk as hy kan met die water kom. Dis toch die langste, dis die langste in 5 jaar. 5 jaar, wat ek vir my vrou en my kinders al werk is. Die meeste was 3 dae. Toe ek my tryd gaan skryf. My qualification. 3 days. Hierdie yes, dis fucking hek. Dis kak. Ja, ons het ontmoet toe my oudste seentjie 1 jaar oud was. Ja, en hy word nou 7. Ja, November. Ja. Ons was verloof vir 'n jaar. Ja. En ons is nog getroud 5 jaar. Daar is niemand anders vir my nie. Het was net sy. Ga, kan nie sien myself met iemand anders behalwe met haar nie. Ek dink sy sal by iemand anders pas nie. Ek dink ons sal hulle mal maak. Ja. Ek dink rarig hulle sal so self moet leeg of nie. Nee, ek sal nie sonder haar kan lewe nie. Sy is my alles. Ons het eerst ontmoet by 'n vriendin van haar. And I just started using, I was using for about 7 months then. So, toe sy swanger was, het ons die gebruikie. Tot na Laurens gebore is, toe gaan ek weer, toe begin sy. Ek is nou, wat is vandag, Sondag? Ek is vandag 2 weke skoon. Nee, ons gaan dan kom. Ek moet, ek kan nie anders. Dit is vir my kinderkies. Jy sien nou, drip hy op die, daar waar hy drip, nee. Die oukies weet nog nie wat gaan gebeur of hulle is allemaal nog hier happy, dink nog steeds pijnvol. Hulle het alle ouers. My pa het die army gedoen, hy het ook hierdie uniform aangehad wat ek aan het vandag. Hy het ook op die grens geveg en alles. Hy het my baie stories vertel, so ja, ek is baie naby my pa. Ek maak die skitsman sy skoene vir hom skoon. Dit is die opdracht wat hy vir my gegee het, ek moet doen. All of these boots got a history behind them. Because they came from SA Army supply stores. And guys like us that donated them. But all of them were in the army, all these boots. If the boots could speak, you would have stories you wouldn't believe. We do not do it. We're gonna get shit. Yeah, he's the one making for us some making shit for us so that we have to run. Waar is my hoed, my bossen? My bossen. Waar is Colonel's bossen? Ik heb hem voor Colonel teruggegeven. Nee, bossen. Als je die hoed laat verloren, ik zou voor je dood maken. Jullie gaan allemaal kap. Daar is die ding naar. Je zei het ook mee teruggegeven. Je zei dat er niet naar je. Jylle gaan, right, wat jylle nou gaan doen, vir 15 minute, gaan jylle die boshoed soek. Kom, jylle gaan soek hy boshoed tot jylle omkryk. Jylle keer die karre om, jylle keer die grond om, maar kry sal jylle omkryk. Ja, ons het die hoed gekry, toe geel hom vir my, want hulle stry daar binnen gaan, vat die hoed, nee. Hulle gaan vir die kobraan, vat jy die hoed. Nee, toe sê, gee die fucking hoed vir my, nee, dan gaan ek en gegee ek die hoed. Nee, toe gaan ek na hom toe, ek sê, hier is die hoed. Ek dog is alles right. En sê hulle, nee, nou kak ons af, slaap. O, jyre, jylle kan jylle sterre gaan. Waar het jylle die hoed gekry? Was by my die hoed. Hierdie ene, wat ek nou hier voor gehad het, moet nie by kak praat. Vraag kolonel om verskoning vir sy boshoed. Ek hoor niks nie! Ek hou mos nie van as mense doen wat hulle nie moet doen nie.
of as hulle goed verkeer doen. Want jy sê dit soveel keer vir hulle, jy doen het so. Nee, vir hom ons nie. Dan moet ons maar suffer. Tot en met nou sal jy oor die hele res van die kamp hardloop. Dat is goed, beweeg, hardloop! Volgende een persoon wat loop tot waar hy moet wees, sal die oorsaak wees dat allemaal van jullie vir die rest van die dag correctieve opleiding doen. Verstaan jullie my? Ek hoor niks nie. Ek hoor niks nie. Staf my lijn daar so. Hartklop jullie. Eerste persoon. Hartklop. Voor hy modder, maak jy duikrol. En die lepperskrol tot aan die kant. Spakkie, what the fuck doen jy? Skil in die modder of lippe krol jy? Hey girl, ek wil jou trouw in die grond sien sleep. Doe net met jou arm, sien jou been op. Ja, ek sal jy somme opgee nie. Ek wil aanhou. Ek wil myself toets, my lichaam toets. Tot op die limiete wat hy kan gaan. Gaan help, jylle makkers, jylle mag saamwerk as een man. Ek wil ruit, ek wil ruit, ek wil het wel. Nee, ek wil help. Ek wil. Maar ek sal uithou en om deurmaak. Aanhou oorwen, so ja. Jy het gemaak. Jy het gemaak, baie geluk. Oké. Sta stil. Gaan aan die waterkant toe. Gaan spoel jou af. Tot gaan jy dit maak? Doen jy niks weer nie. Gaan jy dit maak? Kans. Ek sal dit maak. Oké, moet jy onbliksem op pad so intoe. Ja. Kyk, hy ou werk alleen. Hy soek niemand om hom te help. He. Ja, as jy oukie sy kop op sit, kan jy dit doen. Ek glo vas ek kan dit doen. Lekker voor wat is mijn arm. Wat hij brandt is ook klop, nou, dus hier. Oké, zo dan moet je samen hier. Nee, zo right. Training is hard on all of us. Especially most of the stuff we can't do. It's extreme. Sergeant, heb ik hier water in mijn oog gooi? Ik kan niet zien die modder in mijn ogen spat, Sjank. Wat? Denk jij? Is daar een ras of iets? Met dat bazooka of iets voor jou sê, vir jy eerst gauw jou oor uit dat jy mij kan zien. Maar eerst een skiet. Nou val in die groep en doe jou werk. Drie! Rutsjan. Ja, Sjank. Is klaar, maat. Dit is om my bries in te maak. Grootsjan, hou uit. Kom, Grootsjan. Rutsjan, rol tot die kant. Net jy alleen, rol tot aan die kant. Jy gaan vir my kwaad kom. Hulle val bekend mekaar uit. Grootsjan sikkel. Ons met hom, hy kort bietjie support. Dis die groot ding, want hy het nie die support nie. Ons nou oor die groot ding wat het nou oor gaan is. Ons allemaal net bij mekaar kry, as die ou val, om op te tel. Dan loop jy stariger, maar jy ons los om nie! Dan wil my gehoor! Ja! Amal, my gehoor, ons los om nie! Kom, Grote! Kom, Grote! Kom, Grote! Skuif op! Kom, Grote! Grote! Spasie! Kom, Grote! Jy en ek is som, kom! Kom hier som, som my! Som my! Soek om van hom op! Meijer, vallen, Meijer! Jere, druk op! Kom, Sjoen! Ik val! Als hij valt, beweeg! Ik vallen. Jere, kom! Ik vallen. Kom eens draai! Kan ons niet 5 meter gaan? 2 meter! Kom, ons gaan niet 2 meter! Kom! Wat zijn?
Laat sy, saam my, saam my, saam my, saam my, saam my. Werk jylle maakie alleen, kom help op. Kom terug, beweeg. Dit is toch goed, my. I don't want to quit because it's going to make me look like a little baby. I don't want to look like a baby on an army camp. Not a little sissy camp. Die is die twee ouers van die tweede saus. I'm here to pick up my two sons because we're going for a holiday. Ja, how's that? Julle gemis, man. Hè? Julle moet nie gemis nie. Gaan julle nou terug. Sê my chommie. Gaan ek. Okay, wat ek moet doen, ek moet gaan toestemming vra goed. Dis so, miskien, ek sê nie gaan dit reg kry, maar miskien kry ek dit reg, miskien nie. So bly by die gaan doen alles net soos jy dit moet doen. En dan gaan redelik gaan met die groot ou. Dan praat ons weer. Okay. Misschien nog veel dinge. Of course wil ek so met my ouers huis toe gaan. Ek dink jy ons sal mag na so met ons ouers huis toe gaan. Want dit is hy. Wat sê my onkel? Kan sê net vir my, hoe het julle hier uitgekom? Hoe het julle gewees van die vijf? Voors in die dorp het my gesê waar min of meer is julle. En op pad hier naartoe het ek, die was swarte langs die pad. Toe vraag ek vir hulle, waar is die soldaat? Toe sê hulle, die soldiers, toe vat ek een boekie, klim in my kar, toe bring hy my hier naartoe. Toe wys hulle my waar het is. Ek dink, hulle gaan nou bietjie korrektiewe opleiding kry. Wie is dit dan? Alisiens. Ons ouers hier naartoe gekom het, dit word nie geduld op een militaire kamp. Nee, ons laat, nee, maar kijk, ek moet my laatjes kom, ons gaan op vakantie. So, ek is die bevelvoerder. Dus dit is my gereel het, en dat is goeie tijd te doen, maar okay. Jy het nie militaire opleiding gehad. Nee, ek denk, dis hoekom ek nie geweet, dis wat ek procedeer. Mensen kom nie by een militaire kamp, ja. Dit is nou maar net so. Maar dit is maar net geleentheid, ons moet hulle leer, jy weet. Nee, oulaas, natuurlijk, ek verstaan het jou. Oulaas gaan hulle nou, julle kunnen maar bietjie kyk, maar hulle gaan vir oulaas bietjie met pale haar knip. Nee, dit is 100%, ek nie probleem. Ons maak al nie dood, nie? Ja. Okay. Gaan sommige mannetjies, sy mamas en papas kom besoek ons by die kamp, ne? Is dit toelaatbaar? Dit toelaatbaar dat soveel mense na een militaire kamp toe kom? Ha? Antwoord my! Nee, kolonel. So, ons gaan vir oulaas bietjie met ons liefies haarklop, ne? Die moeilikste deel was die haarklopry en die gedrafferij. Met die paallijn, so ja. Met jou vrou, ja, hulle noem hom liefling, so ja, dit is jou geweer. Jy mag haar nie laat val of iets nie. Jy slaan dekker! Ek vaar krop. Laat zak hy gat van jou! Jou gat, Bert! Jy lyk as 'n poesman, maak met die gat in die licht, beweeg! Kolonel, jy het gesê, jou lichaam, as jy uitgeput is, kan jy nog 60 km hardloop, dan is jy eers, dan is jy eers dood. So ja, ek het my jotterai visie in my kop en ek sê, ek het nog eers 60 km gedoen nie, so ek kan dit nog doen. Rug uit op bed! Wacht eens, pakkie! Hierdie kampe is bedoel, laat ons 'n man van jou maak.
Soek nie vir mami en papi hier nie, oké? Okay? Het julle my? Ja, vanwel! Want hulle moet loskom nee, van die rotspan. Nee, natuurlijk. Hulle moet loskom van die rotspan. Hulle moet hulle eie kan begin. Nee, maar die seuns moet maar weer kom in hulle toe, man. Hulle moet maar op nog een kamp. My twee boerseuns, ek kan niks doen nie. Julle moet julle goedjies vat en julle moet saam met julle ouers gaan. Oké? Okay? Dis nie my besluit nie. Dis julle ouers se besluit. Oké? Okay? Daar is julle pad. Ja, sien jy wat daar is? Sien jy wat daar is? Toe ek hier afstap, toe ek hier zwart is, vraat hulle dadelik gevra, ek sê, where's the army? Sê hulle, nee, you want the soldiers? Sê ek, ja, I want the soldiers. Hulle sal. Toe betaal ek om 100 rand, sê ek reis saam met my, laat ek precies gaan. Toe rij hy saam met my toe, maar ek sê, hier, ek gaan nie verder. Ja, ja. Was het s'nachts gekregen? Ik zei, we zitten in die nacht is het donker, dus dan zien we zo'n infrarooi lichtjes. Die regering is dof. Ja, natuurlijk. Dus voor alle huislaag. Kom. Boosjes, kom. Zonderijkwater, kom. They say that all the generations after 1994 were born free. I was born in 1995, so in 2013 I'll be turning 18. I think everybody's equal now. I think it's the way it's supposed to be. Everybody has equal rights to vote, democratic. Wat hulle wil doen, hulle wil hê jy moet deel van die reënboognasie wees. So hulle geef jou 'n vlag wat verskillende goed beteken. En dan laat hulle jou 'n lied sing, wat jy bietjie Afrikaans sing. Wat jy bietjie Tosa sing, en wat jy bietjie Engels sing. So mengelmoes van die ding. Hoe kan jy trots wees op so iets? They've been indoctrinating our children since 1994 with television advertisements on television, programs on television, telling them about the new rainbow, so-called rainbow nation. And they couldn't be very successful if we change that in 9 days' time. Then they are not very successful. Every time we've got these camps, we change it in 9 days' time, and then these kids see that they belong to a different nation. They belong to a very proud nation. Hy wil sê, maar ons sal vir julle wys, julle wit mense, julle kan niks doen as ons julle name verander, as ons julle vlag verander, as ons julle volkslied verander, julle kan niks daaromtrent doen nie. En hierdie kamp gaan ons vir julle wys, nie net hier nie, want ons gaan julle name hou en ons gaan vorentoe weer met julle gaan, en dan gaan nog duisende ander ouens ook hierdie opleiding doen, en ons gaan vir hulle wys, ons gaan weerstand bied teen dit wat hulle besig is om aan ons te doen. One of the biggest values of the camp is to bring back into our boys patriotism, to learn them that they are not part of the so-called artificially created rainbow nation, which is being pushed down their throats since 1994. Die kinders van ons kinders gaan nie 'n idee hê waar vandaan hy kom nie. Hoe wil jy vorentoe gaan as jy nie weet wie jy is nie? En dit is waarvoor ons beklei. Wat beteken die groen strepe van die vlag? Die westerse geloof en dan die Afrika, Afrikane, kom ons samen, gaan ons samen in die toekomst in. Die westerse gelowe en die Afrika gelowe kom samen tot op een punt, gaan ons samen in die toekomst in as een algemene geloof. Can we use to show us both flags? Winnie Mandela's G-string, that's the current national flag. And then we have our Oranje Blanje Blue. He told us to choose the flag, the new flag, or the Oranje Blanje Blue. But I think I will choose the Oranje Blanje Blue. It's far more prettier and it is ons Afrikaner bloed trots. I chose our land, the national flag we have now, but I have a Oranje Blanje Blue flag in my room. Ek het self na die kamp toe gekom vir die eerste keer toe ek 16 was. Opleidingskamp in Naboom Spruit. Een van my beste vriende het my na die kamp toe gebring. In 2010 het ek weer by my kamp uitgekom. Ons het die somer weer die kamp, basiskamp kom doen. En met die Desemberkamp het ons uitgehelp as 'n instrukteur. En ons help nou weer uit as instrukteur. Ons doen nou ons offisierskursusse om uit te help. Kan julle hom nog herken?
Jy sien precies wie hy is. Gaan nie weg. Ja, ek wil nog altyd Weermag toe gegaan, maar ons Weermagse standaard is bitter baie laag. En ja, ek soek iets wat volks eie is. Ons het 'n geskiedenis om op trots te wees. Moenie skaam wees oor jou geskiedenis nie. Ons het ons alles van hulle gevat. Jy moet wakker word. Ons het ons alles van hulle gesteel. En dis ook wat ons julle wil leer, dat ons ook 'n volk het, wat die reg het om sy eie land te hê. As die Swazis hulle eie land het, nie is 500 kilos van hier af nie, het Swazis Swaziland. Waarom kan die boere nie boerland hê nie? For us, there is only one way. To get independence, to fight for our freedom, for our own fatherland. Gee jy vir ons daai ding asseblief? Is die gas klaar? Nee, was bietjie te vol. So gaan julle nou in twee groepe deel. Een kom kryp weg en een loop patrollie. Mense so mondjies. Drop julle in die kak. Kan, kryp weg. Jy gaan goed daar sit. The guys like this. They're gonna shoot him now. Do you know why? Where's the rest of you guys? He flanked them into the bush. And he's got no control over them. They're out of sight. They're out of sight. They're out of seeing sight. Hulle is dood, jou dood. Where are you, fuck? Right, kom ons staan op. Want my patrollie het 'n fok op gemaak. Hallo. Kom allemaal aan. Hoe bereid is jij om te strijden of om te vechten voor jouw vrijheid? Elke dag. Alles wat het vat van ons. Alles wat het vat van mij. Ja. Ik heb het gevoel drie weken terug. Mijn pa, toen ik zo wild aan gaan het, toen ik ook gekraak. Toen voel ik. Ek kyk vir my dat bo af en is my so nie happy gewees nie. Maar miskien nou ook bietjie beter. So ja, ek moet terugkry. Ek dink hy sou trots gewees het as ek dat ek hier na toe gekom het. Patrouilleer, jy moet gauw maak. Onthou jylle slaap daar vanaf. Jylle gaan nie by Duits opgeslaan nie, jylle gaat soft nat en koud slaap vanaf. We are going to have to build our own TBA, tydelike basis, temporary base. So we're going into the bush. Go and build it. Ja. Wacht net, ons maak een bietjie ontmaak oorstens. Dit is nat. Het is te nat om die seil op te druk, ons gaan op die seil moet slaap, anders te gaan niemand slaap. Het is rarig, kom kak. Hierdie, kom lê julle hier so in die bos, laat ons julle kan kom wakker afskiet, en julle niks weer kan slaap. Ons moet baie wakker wees, staan. Bietjie
lekker plek is om te hardloop als speelplek. En het jy... Klein speen. Owe. Klein speen, jij blijft bij mij. Hoor jij? Jij voelt hem blij bij mij hier. Nie worry of dit wijs of niet, dan weet ons hulle is hier. Wat? Hulle gaan nie jou pokkaard weet. Nee, daar deurkom. Daar is ouwens wat soveel brains het. As jy bolk dorp uitgekoop het en so, en hy plaasboere toe, en hulle by hulle plaas is saam en bly nog steeds uit plaas. Ja, hulle is saam. Dis kyk die dorpse grens. Nou, dis wat ek sê, jy koop hier sien jylle. Ja, dit hoef nie eers, dit bly 100% sy eiendom. Ja. Maar hulle stel dit net as 'n nuwe grenspunt vir die volksstaat. Ja, al wat ek sê is, gebruik die buitekant. Gebruik hulle onhoorsaamheid en versterk joune. Gebruik hulle nog van buite af. As jy, soos 'n boer, as hy sy deel dan daar wil insluit, né? As 'n grens vir ons. Laat hom sy mielies verkoop aan die buitekant. Hier is sy grens. Daar is sy huisies en goeder. Hy kom in, hy kom werk. 6 uur. Daar gaan jy betaal. En dieselfde geld vir ons. Ja. Ek in sy gebied is 6 uur, moet ek uit sy gebied uit. Ja, dis al wat ons doen. Gebruik hulle solank as wat ons dit nodig het. En hulle gaan nie daaraan dink, ja maar hulle word nou misbruik. Nee. Hulle sien het lewe gaan aan. Hulle sien nie die geld kom in, want jy moet hulle betaal. Nou, hier kom die geld kom, so wat, ok, nee, die geld kom. En daar is het. Ons gaan net normaal weg aan. So the guards were also... Wie het geskiet? Hoogseen, jou bliksems, draai daar. Draai, gaan terug. Now, I only want to do this once to get the experience and to see how the training is and stuff. So I don't want to be an active... what do you call it? Participant or what? In the commando corps. I just want to do the training to get the experience. Ons kon julle van 'n myl af sien. Julle eers gehoor, van daar aan die kant af, van die recht hierdie basis. Julle weet, hierdie is een simulatie vir een rechte oefening. Wat sy geleer het, is hierdie een rechte lewe is. Dit is een moeite. So die wacht het weer eens op diens geslaag. En die word nie belangrijk geag, julle makkerse lewe is belangrijk genoeg geag nie. Ek heb nu eens allemaal van een reisbaan te kees koot en dan kan hulle afslaan. Net omdat jylle gevang is. Jy het jou split gehad. Ok, ek sta die stopwatch. Jylle het 8 minute dans basis sakke alles op die basis. Beweeg! As een seun van die AWB begin ek net soos hierdie kampe, wat ek doen. Nou die AWB staan vir die Afrikaanse weerstandsbeweging en hierdie, soos jy kan sien, die 3-7's is nie rarig soos die Sashtika wat hulle sê van Hitler nie. Dis die 3-7's wat teenoor die 666 staan in die Bybel van die Antichrist, the Beast. So die 3-7's is die volmaakte getal. Van onze God en sy woord. God, volk en vaderland. Dit is waarvoor dit staan. Dit is geen racistisch nie. Of racisme nie. Dit is wie jy is en wat jy is en vir wat jy staan. Ons glo, dit is deel van 'n groter plan om 'n volksuitwissing te beplan. Dus kom ons die opleiding gee. Ons gee nie aanvallende opleiding, maar dissipline en selfverdediging. Ons moet leer om ons mense weer by mekaar te bring. Op sekere datums kan jy bepaal, as jy sekere datums by mekaar sit, kan jy presies sien wanneer 'n oorlog gaan uitbreek. So ons is in daai fase waar ons nou wag vir hulle om ons aan te val. En
Geloof mij, die dag ons wacht vir hulle om eerst aan te vallen. En die dag, hulle gaan haar kloop. Hulle gaan see in haar kloop. Want ons gaan omdraai en ons gaan begin terugskiet. This is one of our anthems. Ons verterg in die nacht, weer ons in donker en wakker. In die modder en die bleeke, stil sak en reent heeft hier my. My Bybel sê vir my, ek mag nie met hom onderhandel nie. Volgens my landsgeskiedenis en so, kyk wat het gebeur by Bloedrivier. Pieter Tiefel het gaan onderhandel, hulle is vermoor en so. En ek gaan nie toelaat, dat ons volk langer uitgewis word en so nie. Die dag is my, as die VVK vir my sê, ons neem nou wapens op, dan neem ek my wapens saam met my volk op en alles. De la rei, sal jy die boere kom lei, de la rei, generaal, generaal, steenmaat sal ons op jou val. If we don't get the land, if they don't want to accept it that we are an independent nation and we strive for our freedom, then it's a freedom struggle. Then we're going to start a freedom struggle like all the other nations in this world will start a freedom struggle. Ons het die vermoë, ons het die manne. Ons moet net die wil by julle kweek, want julle is gebreinwas met ou Madala en al daai goeders. Wees weer trots op jou volk, wees trots op jou ras, wees trots op jou geloof, wees trots op jou kultuur. Het die reg om trots te wees daar. Ek dwing dit nie in jou keelgat af nie, want jy is vrywillig hierso. Dit maak julle nog beter as ons. Hoekom maak dit julle beter as ons? Vir konel hulle was het verpligting. Ons was verplig, ons is met 'n diensplichtstelsel opgeroep. Ons is gedwing om dit te doen, deur wetgewing is ons gedwing. Baie van die ouens sou seker nie eens daar gewees het as hulle nie gedwing was. Julle kom vrywillig. Ook nie heeltemal so vrywillig nie, want julle het lekker gedag as paintball, né? So ons moet julle so bietjie kamoufleer. Ons moet dit so bietjie kamoufleer. But you heard what I said now. We don't want to make war. Nobody wants to make war. It's not a nice thing to make war. Maar as jy dit moet doen, dan sien jy nie daai persoon as 'n persoon nie. Jy sien hom as die teken wat jy moet uitwis. En jy wis die teken uit en jy kry dit agter jou en jy word nie mind baggerig nie. Want anders te gaan jy koekoes raak in jou kop. Ja, ek sal like om een van die commando korps te word, een van die lid daar, soos in, is er sand of iemand. Nationale salheid! Uit die blauw van onze hemel, uit die diepte van ons heer, oor ons eeuwige gebergtes, waar die kranse antwoord geer. In die Bybel staan, swart mense moet by die swart mense bly en wit mense moet by die wit mense bly. Jy kan nie saam met 'n volk saam met mekaar bykom. Ek het nie swart vriende nie. As hulle net hulle op hulle kant kan hou en ek op my kant, dan is daar mos nie 'n probleem nie. As hulle na my kant toe kom en hulle vra vir my, kan ek met jou gesels, dan sê ek nee. Of ek sal net my rug draai en ek sal loop. OVP is net soos die commando korps, soos daar soos baie regse groepe. Dit is meer van selfverdediging. As hulle sê die swart mense nou wit mense aanval, dan tree die OVP in om te sê julle moet uitgaan uit ons land, uitgaan uit ons gebied uit of ons skiet op julle. Dan gee die swart mense pad en die ander tipe rasse. Kom jy? Kom. Ja, begin.
Ons boere soek ons vryheid. Ons soek ons eie volksstaat. Ons sal hierdie vlag aanhou brand tot die dag wat ons vry is. Niemand sal ons dwing om onder hierdie vlag te staan nie. Ons boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksstaat. Brand, bliksem, brand. Brand, bliksem, brand. Brand, bliksem, brand. Omdat deur communiste regeer word, is ons duiding brand. Dis nie ons vlag nie, en geen communiste ons regeer nie. They burn it, I can't stop it, but they'll carry the consequences. I was singing because it made me feel not proud, but made me just feel part of the group. I don't want to stand there and just keep my mouth shut. I wouldn't burn the flag myself, to put it that way. Ek like dit as ek sien die volks, as ek sien die vlag brand. Die fucking kak vlag. Want ek like hom nie. Want ek is nie so jong soos die laities nie. Ek weet van ons ou vlag. Ek weet van 1994. Ek weet wat het my pa verloor. En ja, vir my is het net, van die begin is een kak vlag. So het plan my glad nie. Maar aan die blik soos dit. As ons ingeroep word om as een te staan, om saam te staan, ons eie volk te kry, ons eie volksland, ek sal saam staan. Ek glo al die manne hier sal saam staan. Ons volk sal as een staan om ons eie vryheid te kry. My mind has changed a lot about black people. Negativity has grown. Kon la France, it has opened all our eyes to all the bad stuff black people do and that they won't change. I didn't participate in the burning in the flag completely because I don't want to disgrace that flag, because one day when I'm in the Air Force I'm going to fight for that flag and I want to be proud of it. Kyk hierso, almal het maar hulle in hulle visie in hulle kop. Ek like hierdie swart mense, om eerlik te sê. Jy kan maar vir almal gaan vertel in die hele wêreld, ek like nie swart mense nie. Die waarheid van hierdie hele ding is, wat ek hierso is om opleiding te kry as hierdie swart nasie my sou aanval. As hierdie nasie my aanval, kan ek weet wat ek moet doen. Dit is 'n waar. Hier gaan 'n oorlog uitbreek in ons land.